Goeiemiddag, Nimmebeers. Ek is 'n maatskaplike werker van beroep. Ek is die tegniese adviseur in die kantoor van die presidentsvrou en in dieselfde kantoor as ek ook die hoof van die seksuele en geslagsgebaseerde geweld program. Ons lewe in 'n tyd waar daar baie pyn en lyding is. Ons lewe in 'n tyd waar wat eens net statistiek en getalle was, het nou kom word name en gesigte van ons geliefdes, ons ouers, ons familie, ons vriende, ons kollegas. Ons lewe in 'n tyd waar ons gesondheidswerkers heeltemal uitgebrand is en emosioneel afgetakel is. En ek dink nou meer as ooit tevore is die tyd wat ons moet begin om te gee. Nou is die tyd vir that small acts of kindness om dit te betoon aan ander. Hoe kan ons dit doen? Hoe kan ons ander deur ons liefde beskerm? Nommer 1 is om nou te let op die regulasies, die COVID-19 regulasies. Dis hoe ons hierdie virus kan bestry, almal van ons. Nommer 2, om te gaan vir die entstof. Om die entstof te neem beteken nie dat u nie die virus gaan kry nie, maar wel dat u liggaam teen hierdie virus kan veg. Hoe kan u u deel doen? Wees lief vir mekaar, beskerm mekaar. Ek het my deel gedoen. Nou is dit u beurt om u deel te doen. #doyourpart.